Und wir können von euch mit der Wirks mit dem Namen von ich will es für euch in Englisch sagen Transformation ist die hele Wirks Name und wir können von da kijken nach Reconnection Reconnection. En jy kan saam met my blaai vir oggend. Na Exodus 3 vers 1 tot 3. Exodus 3 vers 1 tot 3. En dan gaan ek vir jou ook in Engels lees. En dit gaan oor Moses en ons het al na die gedeelte gekyk. Maar ek wil dit jou weer so toe vat om weer net weer vir jou 'n paar ander aspekte wat daar gebeur het in Moses se lewe. En dit is Exodus 3 vers 1 tot 3. One day Moses was taking care of Jethro's flock. When Moses led the flock to the west side of the desert, he came to Sinai, the mount of God. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire coming out of his bush. Moses saw that the bush was on fire, but it was not burning up. So he said, I will go closer to this strange thing. How can a bush continue burning without burning up? Tot sover. Ons allemaal het een oomblik in ons leven, een ondervinding in ons leven nodig, waar ons op 'n plek kom waar ons ons skoene moet uittrek. Want jy sien, dit is wanneer ons in die huidige ondervinding in die normale leef van ons lewe 'n oomblik kry waar die normale met 'n wonderwerk gepaard gaan. Wat ons allemaal moet experience. En het kan toch meer as een keer in ons leven wees. Maar daar moet sulke oomblikke wees, waar die norm van het leven oorskry word, met een bonatuurlijke iets in ons leven. Nou kom, as ek weer kyk aan Moses was hierdie ou, wat allemaal weet, wat weggevlug het uit Egypte uit, met die roeping, God het daar met hom gepraat, met sy ouers, en hy is afgesonder, en daar is iets in Moses se lewe, maar hy gaan weg, hy uit van Farao af, en daar gaan hy, en hy leef hierdie lewe as 'n normale mens. Hy gaan pas vee op vir sy skoonpa Jethro. En daar in sy lewe doen hy maar die normale dinge van elke dag se dinge. Die ons ook so is elke dag het ons 'n skedule van leef. Ons staan op, ons gaan werk toe, ons doen hierdie dinge, en so gaan, dit het in Moses se lewe gebeur. Hy het hierdie, ek wil dit in Engels sê, ordinary lewe gehad. En een dag gebeur daar iets in sy lewe. Maar ek wil jou net terugvat na die omgewing waar Moses is. En ons leer daarso dat Moses was in die woestyn, is 'n plek van stilte, is 'n plek van waar nie ander lawaai is nie. En so hoor julle baie keer, ek praat ook baie keer die lawaai in ons lewe wat ons aftrek, en hy kom op hy oomblik, maar in die plek van stilte, terwyl hy met sy normale gang gaan van leefwyse, hy pas skape op vir sy skoonvader, gebeur daar iets
En Moses kom op 'n plek waar hy homself moet herfokus. En baie van ons is so besig met ons lewens dat ons fokus in die lewe verloor het. En ek sê nogals vanoggend vir die, van die mense wat hier was, het Maxwell die volgende gesê op 'n Facebook inskrywing wat ek vanoggend gelees het voor ek kerk toe gekom het. Hy sê, dit is so hartseer dat ons baie keer brille het om te kan sien, maar ons het geen visie waarna ons kyk nie. En baie in ons lewens is ons so geoccupied met ons lewe. Ons is so besig om die vee op te pas, dat ons die oomblikke in ons lewens, wat God in ons lewens bring, mis. En Moses kom op 'n plek waar hy moet geherfokus word, en toe herfokus, en hy sien wat besig was om te gebeur, met die bos wat brand, sê die Bybel daarso, het hy nader gegaan, want dit was 'n algemene verskynsel, dat die bos het daai tyd gebrand het, en dit het ek ook al voorheen in 'n preek vir julle vertel. Dit is 'n algemene verskynsel, dat die bos aan die brand steek van die hitte en die goed, maar hy gaan nader, want hy sien, daar wat ons gelees het, hierdie bos brand nie uit nie. So hy kom op 'n plek om te herfokus vir die normale ding, wat 'n wonderwerk gebeur. En daar trek hy sy skoene uit. En in een groep sê die volgende, die rabbynse verklarings sê die volgende, dat hy die klippe moes voel, sodat hy homself kan identifiseer met die pyn van Israel. En wat hierdie gedeelte vir ons wil leer vanmôre, is wat ek jou op 'n plek wil vat, is hoe jy op 'n reis moet kan gaan, om in jou normale lewensgang wat jy leef, God raak te sien, en in die normale gang, die bonatuurlike van God, bonatuurlike oomblikke van God in jou lewe, dat daar plaas vind, wat God met jou praat en jou roep, maar jy mis dit, soos wat ek laas week gesê, jy opbak toe, by Griekse woord, jy mis dit, want jy is so besig met die normale, maar dat ons in die normale leefwyse, die normale gang van die lewe, moet ons God herken op oomblikke wat hy met ons praat. En hoe doen ons dit? Ons reis na buite, help ons na binne. So dit wat ons ervaar en sien en beleef, maak dat daar iets binnenkant raak gesien word. Paulus kom en dan sê hy, en ons is in afgelope tyd baie besig om met julle daaroor te praat, en ek hoop jy vang dit, wat Paulus kom en hy noem het meer as 70 keer in die Bybel, wat hy sê, Christus is in julle. So die reis van buite, dit wat ek buite sien, moet nou in waars toe gaan, na wat ek Christus ontdek. So, hier is Moses besig om sy normale gang te gaan in die leefwyse en sy lewe, maar daar gebeur 'n oomblik waar hy sy skoene moet uittrek en hy besef, hy, God het my al geroep toe ek 'n baba was. Maar toe praat God vanuit die normale met hom op 'n bonatuurlike manier. En so kom God en hy praat met ons deur die normale op 'n bonatuurlike manier in ons lewens. Maar so baie van ons mis dit. En daar is so baie wat God al met jou en my gepraat het, wat ons het mis.
Nou kom Paulus en hy skryf hy in Kolossense 2. Jou lewe is verborgen saam met Christus in God. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek en jy moet gaan. Dit wat verborgen is, moet gesoek word. En al hoe ek het kan soek, is as ek op 'n reis gaan, om dit wat buiten is, na binnen toe te bring, sodat ek het kan verstaan, en beleef, en deel kan maak, van my lewe. So dis, is ons reis, na binnen, een herontdekking. En dit is wat hier Engelse woord vir recognition gebring het, want recognition's definitie is the identification of something as having been previously seen, heard and known. Jacob kom, en hy kom op 'n plek met die naam van Bethel, voor het Bethel was. En hy kom en hy lees sy kop daar neer, en hy kry hierdie visioen, hierdie droom van God, en julle ken hierdie story, want jy het in die sonnaarskool geleer, van die leer, van die engele wat op en af kom. En weet jy wat sê hy daarna? En dit is baie interessant wat hy daarna sê. Hy sê, Genesis 28 vers 16, Heere, God, is al die tyd hier, en ek het dit nooit geweet nie. Die Engels sê dit vir my baie mooi, hy sê, God, you were here all along, and I never knew it. So baie keer kom God, en hy is hier in ons midde, en hy praat met ons, en hy kom wys homself, en hy kom demonstreer homself, maar ons mis dit, net soos Jacob, wanneer ons op 'n plek moet kom, waar die natuurlike, met die bonatuurlike gemiks moet word, saamgesmelt moet word, sodat ons vir God weer kan beleef, en ervaar, en kan sien. En dan soos Jacob kan sê, Hai, Here, is al die tyd hier binne in my, en ek ontdek het nou eers. En God roep ons om hom hier te herontdek in ons lewens. 1 Johannes 1 vers 20 sê, en dis hoe ons het doen, en julle het die salwing van die Heilige en weet alles. So deur die salwing van Jesus Christus in ons lewens, kom daai kennis, kom daai oomblikke, kom daai brille, om te kan sien goddelike inspraak, goddelike inspirasie in my lewe, om hom dan raak te sien, om te sê, hey, ek moet van buiten, so ek moet van hierdie wêreld, moet ek leef, en ek moet ervaar, maar dit wat ek leef en ervaar, moet ek binnen toe sien, en dit wat ek leef en ervaar, is nie dat ek die God is van hierdie wêreld, en dat ek die God op my toontjie is, nee, dit moet wees wat ons daai liedjie sê, Jesus, you're all, is die koning van die koning, is die Here, en hy regeer in my lewe, hy sit op my toon van my lewe. En toe Moses daar kom, en hy sy skoene uittrek, toe sê God vir hom, nou Moses, omdat jy dit ervaar, stuur ek jou. Gelei my volk. En ons sit so baie keer in die kerk, en weet julle wat, die kerk is omgekeerd. Want wat baie interessant was, Moses het nie God in die tempel ervaar nie, hy het hom nie in die kerk ervaar nie, maar in die bos. Ons moet buiten God gaan experience en gaan ervaar, en dit kerk toe bring. Ons moet nie God hier experience en dan buiten toe
vat nie. Dit is hoekom die kerk so agterste voor hom is. Dit is hoekom die kerk nie wil groei nie. Dit is hoekom die kerk nie wil aan die gang kom nie. Want ons wil die vuur hier probeer maak. Die vuur moet buitenkant wees. En die experience van die vuur moet in die kerk ingebring word. Dit is wat Paulus sê. Wanneer julle by mekaar kom, het julle 'n lied, het julle 'n woord, het julle getuienis. Hoekom? Want dit gebeur daar buite. Ja. Maar nou ongelukkig moet die pastoor maar kom en lepeltjie. Ag, boetie, iets vir jou 'n lepeltjie. Bly maar net op die pad. Maar dis nie my taak nie. My taak is om jou toe te lei sodat jy daar buite die experience van God kan uitleef. Kan julle dit anders omsien? Dit is waarna toe God ons hoop. Van buite na binne toe. En nie van binne buite toe nie. Al wat van binne na buite toe gaan, is dit wat in my binneste gebeur. Om het uit te stel na buite toe. So die reis na binne, hoor nou mooi, die reis na binne, bring transformatie. Hierdie soeke, kom ek sê vir julle, iets baie waar vanmorgen. Kerke is op soek na revivals. En hulle bid vir revivals. En ongelukkig die revivals wat hulle bid en soek, is maar net 'n vleeslike manifestasie. Want jy sien, wanneer ons by die ware revival van God uit wil kom, beteken dit 'n transformatie wat in my lewe moet plaasvind in die kerk, en ek praat van die kerk en oor die algemeen en die mense in die kerk. Wil dit nie hê nie, maar toe, solank ek kan maar bly soos wat ek is, is ek okay. Solank jy nie net vir my preek om te verander nie, is jy okay. Maar sodra jy kom om te sê verander, dan hou ek nie meer van jou nie en ek hou nie meer van jou kerkie. En ek gaan soek revival op 'n ander kerk. Want jy sien, transformatie bring verandering. En verandering bring 'n reis na binne toe. En die reis na binne bring hierdie transformatie. Hoor wat sê die volgende, 'n vrou, die volgende sê, you find God in yourself, and yourself in God. You find God in yourself, en yourself, in God. Met ander woorde, as jy God soek, soek hom binne in jou waar hy woon. En as jy hom gevind het, dan sal jy jouself ook vind. Ek het eendag by 'n ou, dis toe ek nog 'n jong man was, voordat ek nog 'n swaat het, en hierdie goed teologie, die ou was in Franshoek gewees, was hy 'n docent gewees, hy was 'n docent by, onder andere by Hatfield en by Rema en al die ouwe. En hy het die volgende gesê, hy het gesê, soveel jong mense sukkel om hulle self te vind, en het al die identiteitskrisisse in hulle lewe. Maar die enigste plek waar hulle self kan vind, en weet wie hulle is, as hulle Christus vind, en weet wie hy is. En dis waarna toe ons moet smak en soek, sodat daar transformatie in ons lewe kan plaasvind. Jy sien, ons moet op 'n plek kom, waar ons totaal in God se greep kan kom. Totaal in sy beheer kan kom. Beteken transformatie. Want as jy nog op 'n plek is waar daar nog, waar jy nog steeds jou godsdienstige self beoefen, hoor nou mooi, ek sê nou baie harde ding, as jy nog op 'n plek is waar jy nog jou godsdienstige self dinge, uit jou godsdienstige self dinge doen, doen jy alles om God nog te manipuleer. Genade, hoor mooi,
genade is te wonder hoe ek daar gekom het, hoe ek daar beland het. En dit is nie iets wat ek doen nie, maar dat dit is. Want baie keer dink ons, ons kan God manipuleer deur wat ek doen en hoe ek is. Maar genade sê vir my, ek kan niks doen nie, want ek kan nie deur goeie werke of deur goeie houdinge goed God manipuleer nie. Maar dat ek sy genade in my lewe ervaar, maak my dat ek sy kind is. Dis die verskil, hoe ek en jy moet leef. So, ek wil afsluit met hierdie woorde vanoggend. En dit is, as ons bid, dan moet ons nie bid tot Christus nie. Hoor mooi, ons bid altyd tot Christus. Nee, maar ons moet bid deur Christus, want Christus is in ons. So dit maak my op 'n ander plek, kyk, dit maak my op 'n ander plek my gefokusheid bring, om te sê, Here, wanneer ek bid ek nie tot nie, maar deur, want ek is saam met Christus, in Christus, deur hom, in hom, beweeg ons, sê Paulus. So dat wanneer ek hierdie normale lewe ervaar, ek die ek wil dit in Engels sê, dat is Engels sê het my so mooi, wanneer ek die ordinary van die lewe ervaar, dan kom God in die extraordinary en hy openbaar homself aan ons. So ek wil vir jou vanmorgen uitnooi, om in jou lewe, die normale lewe, God te soek en te sien en 'n reis te gaan van buite na binne toe. Here, baie dankie vir die genade en die liefde. En ek wil bid vanoggend, Here, waar U ons roep vanmorgen te sê, sien die oomblikke in jou lewe raak, waar God met jou praat, waar God jou wil verander, waar God 'n nuwe manier wil homself wil gee in ons. Bid ek, Here, dat ons soos Moses hierdie skone geleentheid sal aangryp, waar ons op 'n plek kom, om te ervaar dat hierdie oomblikke heilig is, en soos Jakob te kan sê, ek het nooit geweet, hier is altyd hier, en ek wil bid volgende jaar, dat die elkeen van ons sal help, om so lewe, te leef, en te lei, en ek dank jy daarvoor, in Jesus naam, Amen.